In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. In hom, Christus, is daar lewe, en die lewe is die lig vir die mense. Amen. Die Here groet ons, genade en vrede vir julle van God ons Vader, Jesus Christus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons loof die Here verder, ons sing lied 571, ons sing daarvan, is die oorgang van die jaar, dat die Here by ons is, elke dag wat hy vir ons gee. Here, hoeveel blye dae vloei so strome, kalm en rein, sonder kommer, sonder kla, vol van vreugde en sonskyn. En dan sing ons daarna lied 449, al 3 verse, en dan kan julle bly staan vir die geloofsbelijdenis. Die jaar kan kom en die jaar kan weer begin, maar die Here se trou hou oor ons die wag.
die skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees, en ek glo in ewige lewe. Ons bevestig ons geloof met die sing van vers 4 van lied 449. Ons loof U, Vader, Seun en Gees. Die tema vanoggend is die lewe is, so dit gaan oor die lewe. Ons het nou hier gesing in vers 4, aan U behoort ons lewe. En in vers 1 het ons net gesing oor bron van alle lewe. En as ons vir onsself vra hoe ons wil lewe, daar het ek ook nou daaroor iets gesê, dan is Psalm 1 van die gedeeltes wat vir my baie duidelik sê hoe ons moet lewe, wat ons moet doen om regtig 'n vol lewe te hê. En daar lees ons, dis nou ons stil word oomblik hier in die erediens voordat ons net gaan saam lees uit die woord vir die prediking. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie. Nie met sondaars omgaan en met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy of haar vreugde vind, dit dag en dag oordink. Hy of sy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy of sy is voorspoedig in alles wat hy of sy aanpak. So is die goddeloses nie, hulle is soos kap wat deur die wind in mekaar gewaai word. Daarom sal goddeloses hulle nie kan handhaaf wanneer die Here oor hulle oordeel nie. En sondaars nie 'n plek hê in die vergadering van die regverdiges nie. Waarlik, die Here lei die regverdiges op hulle pad, maar die pad van die goddeloses lei tot ondergang. Dit gaan goed met die mens wat in die woord van die Here sy of haar vreugde vind en dit dag en nag oordink. Ek gee 'n paar oomblikke van stil gebed en dan sal ek voortgaan in gebed. Ons wonderlike Hemelse Vader, dankie dat ons nou kan stil wees. Ja, ons is nou net deur die oorgang van die jaar van 2025 na die nuwe jaar 2026. Dinge is dalk nog rustig. Party is dalk nog met vakansie, dalk nog nie eens terug nie. En ons weet, baie dinge begin hierdie week en
die skole die volgende week, en dan gaan die wêreld weer sy volle gang. Maar dankie dat ons hier aan die begin van die jaar so 'n bietjie kan terugkyk, maar ook vorentoe kan kyk. En opnuut sê, ons lewe is in U hand. En ons wil elke dag afhanklik van U wees en bly. Dankie dat ons dit beleef, dat U by ons is. Soos ons net gesing het, elke vlugtige sekonde beleef ons dat U in liefde getrou is vir ons in die hulte van U hand hou. Dankie vir die goedheid. Dankie dat ons kan terugkyk op wonderlike seën wat ons beleef het. Maar dan weet ons, baie van ons het ook hartseer beleef, krisisse beleef, geweldige uitdagings. Dankie dat U vir ons krag gegee het in daardie tye, en dat ons ook daardeur aan U hand kon staan. Dankie dat ons hier in die begin van die jaar kan sê, ons wil steeds net afhanklik van U bly. Ons wil, soos Psalm 1 vir ons sê, U woord dag en nag oordink. En mag dit dan wees in ons elkeen se lewe, dat die boom wat in waters geplant is, vrugbare waters, meer en meer vrug sal dra. Want Jesus het self ook gesê, as julle in my bly, soos ek in julle, sal julle baie vrugte dra. Ons wil in hierdie jaar so afhanklik van U bly, dat die vrug in ons lewe meer en meer sal wees. Dat ons die wonderlike boodskap waarin ons in hierdie tyd gedink het van Jesus se geboorte, en natuurlik later dan ook sy sterwe en opstanding, dat ons hierdie boodskap sal uitdra met ons hele lewe, met ons woorde, met ons dade. Dankie dat U ons gebruik as getuies. Dankie dat ons mekaar kan ondersteun, en mekaar se hande kan vat en kan sê, ons leef saam in hierdie wêreld, en ons wil U elke dag dien op ons eie en ook saam. Dankie dat U Gees in ons is, om ons te help, om ons te lei, om ons die regte keuses te laat maak. Dankie vir U woord, waaruit U vir ons duidelik riglyne gee. U wil aan ons duidelik maak, sodat ons sal weet hoe U wil dat ons in elke situasie, elke dag sal leef. Elke tree wat ons gee, in afhanklikheid van U sal gee. Praat dan nou asseblief weer met elkeen van ons, dat ons sal hoor wat U vir ons as U kinders wil sê. Amen. Ons lees saam met Psalm 16. Dis 'n gedig van Dawid, die opskrif hier is niks goeds nie, behalwe by God. En dan sê hy, neem my in beskerming, o God, ek soek skuiling by U. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U. Daar is vir my niks goeds nie, behalwe by U. Die afgode in die land so aantreklik vir baie, met hulle wil ek niks te doen nie. Mag elkeen wat 'n ander God vereer, baie smart beleef. Vir afgode sal ek nie bloedoffers uitgiet nie. Hulle name sal ek nie op my lippe neem nie. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek moet net hier onderbreek. Ons was gister by 'n 90ste verjaarsdag, voorreg van dame van Oorkwassie. En ek sê toe daar, ek het altyd hierdie verse gelees as mense ouer is by hulle verjaarsdag. Maar toe besef ek op 'n dag, mense hoef nie ouer te word om dit te beleef nie. Dis vir ons elkeen. Die Here sê vir ons elkeen, ons sê vir die Here saam met Dawid, Here, U is my lewe, U sorg vir my, wat ek ontvang, kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet, ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek sal die Here loof wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat Hy my leer. Ek het die Here altyd by my, omdat Hy by my is, sal ek nie struikel nie. Daarom is ek bly en juig ek, en voel ek my veilig. U gee my nie oor aan die dood nie. U laat die troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my
hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Die lewe is, dis ons tema vanoggend. En as ek nou vir elkeen 'n kans kon gee om te sê, om die woorde vol te maak, die sin vol te maak, die lewe is, wat sal jy sê die lewe is? Hoe is die lewe? Hoe sal jy die lewe beskryf hier in die begin van 2026? Ons het dalk so 'n paar dae terug ook gedink, hoe sal ons die jaar wat verby is, wou beskryf? Eintlik skryf ons lewe, die manier hoe ons praat, die manier hoe ons leef, elke dag hoe ons elkeen dink, hoe die lewe is. En dan wil ek ook vra, is jy opgewonde oor 2026? Baie keer, daar's 'n spreekwoord wat sê, die lewe is 'n lied. En ek onthou, toe ek 'n student was, of hier in Potchefstroom, toe studente baie keer spitsvondig wou wees, dan sê hulle, ja, die lewe is 'n lied, maar net jammer, hy is baie keer vals. Ek dink nie, dis nodig om so negatief oor die lewe te wees nie. Die woorde, die lewe is, laat my dink aan Scott Peck, wat in 'n boek geskryf het. Hy begin die boek, die eerste sin, life is difficult, die lewe is moeilik, sê Scott Peck. En as ons aan die prediker dink, dan is hy ook maar beswaard oor die lewe. Hy skryf, alles kom tot niks. Die 2020 vertaling sê, sinloos, volslae sinloos. Dalk is dit hoe baie mense die lewe wil beskryf. 'n Mens sal die lewe so beskryf, as jy net op die negatiewe fokus. Ek het verlede Sondag die storie vertel van die jongman, wat gesê het, as hy terugkyk op sy lewe, dan kan hy of na die negatiewe, of na die positiewe kyk, en hy kies om na die positiewe te kyk. Daar is natuurlik baie negatiewe dinge, waarop mense wel fokus. Maar daar is ook baie positiewe dinge, waarop ons moet fokus. Dawid het 'n ander manier om te kyk na die lewe. En ek sê altyd, hierdie psalm is 'n lied oor die lewe. Hy sing 'n lied tot eer van die Here, om te sê, die lewe is. Hy sê met 'n uitroepteken, Here, U is my lewe. Dit beteken dat, dit sê eintlik klaar, Here, U ontvang my hele lewe. En ons het dit ook in ons liedere nou gesing, Christus gee vir ons die lewe, en hy is die lewe. Dawid sê, die lewe is 'n geskenk van God. En hy sê, 'n sinvolle lewe is net moontlik in die teenwoordigheid van die Here. Wanneer ons God elke dag, elke oomblik erken, en as ons afhanklik van hom leef. Dawid se woorde laat my dink aan wat Paulus geskryf het, vir my is die lewe Christus, het Paulus gesê, en die sterwe wins. Jesus sê oor self in Johannes 10, ek het gekom sodat julle die lewe kan hê, en dit in oorvloed. Baie keer kla ons oor die lewe, kla ons vir dit wat sleg is, en daar's baie dinge wat natuurlik gebeur, wat ons nie verstaan nie. Wat dit vir ons baie keer moeilik maak, hier op aarde. Maar ons ontvang die lewe in oorvloed van Christus. Dis asof Dawid as Ou-testamentiese gelowige al iets verstaan het van wat Jesus vir ons kom verwerf het met sy kruisdood, met die lewe wat hy gegee het. Ons beleef in ons verhouding met Jesus, hy wat die goeie herder is, en Dawid skryf in Psalm 23, Here, U is my herder. Maar ons beleef in ons verhouding met Jesus as die goeie herder, dat hy vir ons versorg, dat hy vir ons die lewe gee. Hierdie lied van Dawid wissel tussen getuienis aan die een kant en gebed aan die ander kant. Tussen iets van wat hy sê oor sy verhouding met God, en dan om in gebed direk met God te praat. Iemand sê, sy praat oor God, lei hom om weer met God te praat, en as hy met God praat, dan kan hy nie anders as om weer oor God te praat en verander te sê wie God is nie. Hy begin die psalm deur te sê, Here, ek soek skuiling by U. Die versoek daarby is, Here, beskerm my. En dan sê hy, ek behoort aan U, U is my Heer.
En as 'n mens sê, veral in die terme van die Ou Testament, en as daar 'n koning ter sprake is, as jy sê, jy is my Heer, dan sê jy eintlik, die een wat vir wie jy aanspreek as Heer, het aanspraak op jou. Jy behoort eintlik aan daardie een. En dis wat Dawid sê, Here, ek behoort aan U. Die feit dat Dawid sê, U is my Heer, ek behoort aan U, is nie vir hom 'n verskrikking nie, maar is 'n troos. Daarom sê hy, daar is vir my niks goeds behalwe by God. Niks goeds behalwe by God. En dan sê hy daarmee saam, alles die afgode hoe aantreklik, met hulle wil ek niks te doen hê nie. Dawid beleef dat die Here vir hom sorg, en dat wat hy ontvang, alles van die Here afkom. En dit wat vir die Here, wat vir hom afgemeet is vir hom mooi. Hierdie woord wat vir afgemeet gebruik word, is 'n woord wat eintlik praat van 'n tou wat so 'n sirkel om iets maak, wat dit vashou. Die ou vertaling, die 2020 vertaling sê, die meetsnoere het vir my op lieflike plekke geval. En as ek hierdie woorde lees, onthou ek 'n gesprek, eendag na ons golf gespeel het, te vra die een speler saam mee gespeel het, wat beteken die woord meetsnoer? En ons het 'n lang gesprek daaroor gehad, en ons het vir mekaar gesê, onthou ek, en ek het nou weer gaan kyk wat dit beteken, die meetsnoere, dit wat afgemeet is, dis die deel wat die Here vir my en vir jou gee. En iemand sê oor, pragtig is die deel wat God sorgsaam vir my afgemeet het, wat hy ontspan met dit lyn wat alles toebind. Dawid is opgewonde en dankbaar oor die lewe, oor dit wat die Here vir hom afgemeet het. Dawid is dankbaar en opgewonde ten spyte van die gevaar wat hy beleef. Hy het aan die begin gesê, ek soek skuiling by U. Ja, Dawid het slegte dinge beleef, maar ten spyte van dit, sing hy 'n lied oor die lewe. Hy erken dat dit die Here is wat hom tot die regte insig gebring het. En dan sê hy selfs in die nag bly bewus van wat U my leer. As ek daaroor dink oor hierdie sin van hom, dan dink ek, daar's twee moontlikhede dat sy dae as koning so lank geword het, dat hy tot in die nag moes planne maak en met sy raadgewers moes praat. En dan dink hy ook in die nag aan wat die Here hom leer. Of andersins het van die probleme wat hy beleef het, hom beteken dat wakker lê. Maar as hy dan wakker lê, dan dink hy nie aan die probleme nie, maar hy dink aan dit wat God hom geleer het. Hy bevestig dat hy God se teenwoordigheid beleef. En dat God se teenwoordigheid sy lewe verlig, ten spyte van die donkerde wat hy beleef, die swaar wat hy ook in sy lewe beleef het. Christus is immers, het ons nou weer in hierdie tyd gehoor, die lig wat na die wêreld gekom het. En omdat God sy lig is, weet Dawid dat hy nie sal struikel nie, dat hy die pad kan loop wat die Here vir hom gee. Die Here leer hom hoe om te leef. Daarom is daar by hom oorvloedige blydskap. In vers 10 sê hy iets aangrypends, want hy is nog 'n Ou Testamentiese gelowige, maar dit is asof hy al iets sien van die opstanding van Jesus, wat eendag sou gebeur. Hy het nog maar net uitgesien na die Messias, wat voorspel is, wat sou kom. Dan sê hy in vers 10, Here, U gee my nie oor aan die dood nie. U laat U troue dienaar nie in die graf kom nie. En as mens nou daaroor dink, hoe kan ons nou wat op aarde sê, U gee ons nie oor aan die dood nie, want ons weet, elkeen van ons gaan hier op aarde sterf. U laat U troue dienaar, sê hy, nie in die graf kom nie. Daarom sê ek, hy iets verstaan van dit wat die opstanding van Jesus vir ons gebring het. Hy sê, al sou ek sterf hier op aarde, is ek nie in die mag van die dood nie. Selfs as ek dood, sê hy, sal God steeds my Heer wees. Ek sal aan hom behoort. En wanneer Petrus in Handelinge op Pinkster Sondag sy boodskap bring,
en in die deel praat oor die opstanding van Jesus, dan noem hy Dawid 'n profeet, wat Jesus se opstanding vooruitgesien het. En hy haal hierdie vers 10, daar in Handelinge 2 vers 31 aan. Terwyl Dawid so opgewonde is oor die lewe, wil ons daarvan sê, maar Dawid, jy leef nie in die 21ste eeu nie. Jy sien nou net deur 2025, en jy staan nie aan die begin van het onbekende 2026 nie. Jy beleef nie wat ons vandag in hierdie wêreld beleef nie. Die een moord op die ander, die een korrupsie storie op die ander, die een oorlog op die ander. Net gister het Amerika Venezuela ingeval. En dan kan ons nog vir Dawid sê, ja, jy word eintlik bietjie bederf, want jy word beskryf as die man na God se hart. Wat Dawid beleef nie, en ek het al iets daarvan gesê, net voorspoed nie. Onthou jy Dawid se woorde in Psalm 23 waar hy sê, al gaan ek deur donker dieptes, die ou vertaling, deur 'n dal van doodskaduwee. Hy sê nie wat dit is nie, maar dis moeilike dinge wat hy beleef het. En dan dink ek aan Saul, wat hom wou doodmaak, en hy moet vlug. Ek dink aan sy seun, wat teen hom in opstand kom, en sy regering wil omverwerp. Dan was daar die donker tyd van sy oorspel, en die beplanning van Batseba se man se dood. En dan kon Dawid nie die tempel bou, wat hy so graag wou bou, en die Here het vir hom later gesê, jou seun sal die tempel bou. En tog, al beleef hy hierdie dinge, sing hy 'n lied oor die lewe. Ek onthou 'n aanhaling wat ek gelees het, die lewe sal altyd sy gekompliseerde deel hê, maar leer om met vreugde te leef, anders gaan jy die geleentheid mis. Die Engels sê hierdie laaste sin, otherwise you will run out of time. Jou tyd sal dan verbygaan, as jy nie leer om met vreugde te leef, en dit is vir my asof Dawid dit geleer het, as die Here ook in die nag met hom praat, dan leer hy hoe om die lewe te leef, met vreugde. Daarom is hy opgewonde en sê hy, Here, U het alles vir my gegee, alles is 'n geskenk van U. Die van Rooyen sing 'n lied, weet nie of jy dit ken nie. Die lied se naam is Ek Lewe. En as ek dit luister, dan is dit asof die lewe bruis in die woorde wat sy sing. En dan kry ek sommer, as ek nou moedeloos sou wees, lus om te lewe. Sy sing, ek wil 'n paar van die sinne aanhaal, ek lewe gemaak om na liefde te strewe, op vlerke van vriendskap te swewe, sonder vrae oor wat môre mag bring. Ook lewe, verstaan weer van droom en van vrede, die vreugde van leef in die hede, dat ek hier is vir 'n rede, ek lewe. Ek lees van 'n Billy Gallagher, uit Engeland na Suid-Afrika gekom, hy was 'n chef, en hy was verlang voorsitter van die Suid-Afrikaanse chefvereniging, en ook die wêreldwye chefvereniging. Op die ouderdom van 49 word hy in 'n kaping lam gelaat dat hy 'n kwadripleeg is. En hy was sonder hande, hy kon slegs kommunikeer met 'n stemgeaktiveerde rekenaar. Nou kan ons onsself indink, hierdie man wat die wonderlikste kos gemaak het, wat die voorsitters van die verenigings en mense lei om spyskaarte te doen en alles, op 49 is dit asof alles amper tot 'n einde kom. Maar hy was daarna nog steeds die voorsitter. En dan sê hy het lank geworstel met die vraag, hoe leef 'n mens sonder hande? En dan sê hy later in sy getuienis, ek sê nou maklik vir my seuns wat al in die 30 is, ek is lief vir julle. Iets wat ek vroeër nooit gedoen het nie. En hy sê ons is nou nader mekaar as in die verlede. En ek het geleer wat nou regtig belangrik is in die lewe. En as mense nou dink wat hy alles verloor het, en dan sê hy die lewe is meer as die tydelike dinge. En sy lewe het gesê, al was hy 'n kwadripleeg, die lewe is vreugde.
Ons het die afgelope tyd teruggekyk en gesien, in die jaar wat verby is, was daar hoogtepunte, daar was laagtepunte, daar was vreugde, daar was hartseer, daar was uitdagings, daar was oplossings. Dalk sê ons, dit was 'n moeilike jaar, dalk was dit 'n moeilike jaar. Maar ons kan van hierdie jaar sê, Here, U het dit vir ons gegee. Dit wat U vir ons gegee het, is mooi. En as ons dan vooruit kyk na die jaar wat voor lê, dan kan ons dalk dieselfde sê, ons verwag 'n moeilike jaar. Ons weet nie of dinge gaan verander of verbeter, waar ons wil hê dit moet verbeter nie. Maar die vraag is uiteindelik, hoe leef ek en jy as kind van God? Die belangrike is om te sien dat ek en jy die lewe sal omarm. En dit is vir my altyd wonderlik om te sien hoe gelowiges die lewe omarm ten spyte van krisisse en moeilike dae. En om dan elke dag tot eer van God te leef. En dat ons daarmee saam met Dawid sal sê, Here, U is my lewe. Vir my is die lewe Christus. Die lewe is 'n geskenk van God. Die lewe is vir my vreugde. Want ek en jy leef elke dag, elke oomblik in die teenwoordigheid van God. Mag ons 2026 ingaan met die bede dat ons lewe dat die lewe wat ons van God ontvang het, dat ons dit voluit sal leef tot eer van sy naam. Amen. Here, baie dankie dat U vir ons die lewe gee. Ons is partykeer ontevrede. Want ons vergelyk ons baie keer met ander wat iets het wat ons nie het nie. En dan sien ons nie raak wat U wel vir ons gee. Dankie dat ons nie elkeen dieselfde is nie. Dankie dat U vir ons elkeen uniek gemaak het. En dat U vir elkeen van ons 'n taak hier op aarde het. Dankie Here, dat ons afhanklik van U kan leef en U naam kan groot maak met die lewe wat U vir ons gee. Ons bely dit wat ons verkeerd doen. Dankie dat ons weet, U vergewe ons. Dankie dat ons met 'n lied in ons hart, 'n lied op ons lippe, 'n lied in ons voete, alles die litte maak partykeer styf, met 'n lied in ons hande kan leef, om U naam groot te maak en U te eer. Mag die lewe wat ons leef, wat U vir ons gee, 'n getuienis wees vir mense rondom ons. Dat ons hulle wat moedeloos is sal oprig, dat ons vir hulle na U sal wys. Jesus het gesê, ons is soos 'n lig. En ons moet ons lig laat skyn, nie dat mense ons sal sien nie, maar dat mense U sal sien. En U liefde, U genade sal erken. En ook sal erken soos Dawid, dat U die Here is. Dat mense sal sê, Here, U is my Heer, ek behoort aan U. Lei vir ons elkeen, as individu in die jaar wat voorlê, wees met ons gesinne, ja, hulle wat alleen is, wie se familie of gesinne ver is. Ek bid vir die gemeente, dat die gemeente sal lei, die wyke, die groepe, die kerkraad, elkeen wat leiding neem op 'n of ander manier. Ek bid ook vir Matthys en Ria, dat U vir hulle sal seën. Dankie vir die rustyd wat hulle gehad het, en ook ander wat kon wegwees en ook kon rus. Dankie vir elkeen wat veilig terug is, en dankie vir elkeen wat veilig hier was die hele tyd. Ons weet, daar kan enige oomblik, enige dag iets gebeur, of ons nou op reis is, of ons hier is. En daarom is ons dankbaar, wanneer ons veilig is, wanneer ons gesond is, wanneer ons krag het, om ons dagtaak uit te voer. Lei vir ons vandag, en die week wat voor asseblief, ons bid vir hulle wat siek is, hou U hand van liefde en bewaring oor hulle. Dankie dat ons weet, elke oomblik van ons lewe is ons in U hand.
lei asseblief vir ons dan op ons lewenspad die res van die jaar. Amen.